31 Oktober. Seëninge beloof aan diegene wat in Christus bly. Ons is bly in die Here. Mag my oordenking hom welgevallig wees. Ek sal bly wees in die Here. Psalm 104 vers 34. Vertrou u volkome aan die hande van Jesus toe. Dink na oor sy groot liefde en terwyl u peins oor sy selfverloning, die onberekenbare offer wat hy om ons onthalwe gebring het, sodat ons in hom kan glo, sal dit u hart vul met heilige vreugde, kalme vrede en onbeskryflike liefde. Na mate ons van Jesus praat, na mate ons hom in die gebed aanroep, sal ons vertrou dat hy ons persoonlike saligmaker is. Al sterker word en sal sy karakter vir ons al hoe liefliker word. Daar is vir ons 'n oorvloed van liefde, en omdat ons volkome glo dat ons deur aanneming syne is, kan ons 'n voorsmaak van die hemel hê. Wag gelowig op die Here. Die Here trek die siel tot hom in die gebed en laat ons sy kosbare liefde voel. Ons voel ons is na aan hom en kan soete gemeenskap met hom hê. Ons verkry 'n duidelike begrip van sy teerheid en meegevoel. En ons harte word week by die besef van hoe lief hy ons het. Ons voel waarlik hoe Christus in die siel woon. Ons vrede is soos 'n rivier. Golf op golf van heerlikheid stroom na die hart. En ons hou maaltyd met Jesus en hy met ons. Ons is bewus van die liefde van God en ons berus in sy liefde. Geen taal kan dit beskryf nie. Dit gaan die kennis te bowe. Ons is een met Christus. Ons lewe is saam met Christus in God verborge. Ons het die versekering dat wanneer hy wat ons lewe is, geopenbaar word, ons ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar sal word. Met 'n vaste vertroue kan ons God ons Vader noem. Of ons lewe of sterwe, ons behoort aan die Here. Sy Gees maak ons soos Jesus Christus van gemoed, van geaardheid, en ons stel Christus aan ander voor. As Christus in die siel woon, kan die feit nie verberg word nie, want hy is soos 'n waterbron wat opbruis tot die ewige lewe. Ons kan maar net die beeld van Christus in ons karakter openbaar, en ons woorde, ons gedrag wek by ander 'n diep, blywende toenemende liefde vir Jesus op. En ons toon dat ons gelykvormig is aan die beeld van Jesus Christus.